Johannes hoofstuk 18 Nadat Jesus dit gesê het, het hy met sy disippels oor die getrondspruit gegaan. Daar was 'n tuin en hy en sy disippels het daar ingegaan. Judas, sy verraaier, het ook die plek geken, omdat Jesus en sy disippels dikwels daar gekom het. Judas het toe die afdeling soldate gevat en die wagte in diens van die priesterhoofde en die fariseërs, en hulle het daar aangekom met lanterns en vakkels in Watens Omdat Jesus geweet het van alles wat oor hom gaan kom het hy vorentoe gekom en vir hulle gevra Vir wie soek julle Jesus se van Nazareth antwoord hulle hom Dit is ek sê hy toe vir hulle Judas sy verraaier het ook daar by hulle gestaan Toe Jesus dan vir hulle sê dit is ek het hulle teruggedaans en op die grond neergeval Hy vra hulle toe weer Vir wie soek julle en hulle sê Jesus van Nasaret. Toe sê so Jesus: Ek het vir julle gesê dit is ek. As julle my soek, laat die mense hier by my dan toe om weg te gaan. So sou vervul word wat hy voorheen gesê het: Van die wat U my gegee het, het ek niemand verlore er laat gaan nie. Simon Petrus het 'n swaard by hom gehad. Hy rukte toe uit, slaand daarmee na die slaaf van die hoofpriester en kap sy regteroor af. Jesus se naam was Malchus. Toe sê Jesus vir Petrus: Sit die swaard in sy skede terug. Moet ek dan nie die lydensbeker drink wat die Vader my gegee het nie? Toe ry afdelingssoldate onder die kommandant saam met die wagte in diens van die Joodse Raad vir Jesus gevange geneem en hom geboei. Hulle het hom eers na Annas toe gebring. Hy was die skoonvader van Caiaphas wat daardie jaar hoëpriester was. Dit was Caiaphas wat vir die Jode die raad gegee het dat dit tot hulle voordeel is dat een man vir die volk sterwe. Simon Petrus en 'n ander disipel het agter Jesus aangegaan. Daardie ander disipel was aan die hoëpriester bekend en het saam met Jesus in die hoëpriester se woning ingegaan. Maar Petrus het buite by die deur bly staan. Toe daar die ander dissipel wat aan die hoofpriester bekend was, uitgegaan en met die deurwagter gepraat en vir Petrus ingebring. Die diensmeisie wat deurwagter was, sê tot vir Petrus: "Jy is tog nie ook een van hierdie man se disippels nie?" "Nee, ek is nie," antwoord hy. Die slawe en die wagte het hulle gestaan en warm maak by die vuur wat hulle gemaak het omdat dit koud was. En Petrus het hom ook saam met hulle gestaan en warm maak. Die ou priester het Jesus toe ondervra oor die disipels en oor sy leer. Jesus het hom geantwoord: Ek het in die openbaar met die mense gepraat. Ek het hulle altyd in sinagoges en in die tempel geleer waar al die Jode bymekaar kom en ek het niks in die geheim gesê nie. Waarom ondervra u my? Ondervra u dit wat gehoor het wat ek vir hulle gesê het. Hulle weet wat ek gesê het. Toe Jesus dit sê, Het een van die wagte wat daarby gestaan het, hom geklap en gesê: "Antwoord jy die hoofpriester so?" Hier gesê het hy vir hom: "As wat ek gesê het verkeerd was, sê dan wat was verkeerd, maar as dit reg was, waarom slaan jy my?" Annaas het hom toe gebooi na die hoofpriester Caiaphas toe gestuur. Simon Petrus het hom nog gestaan en warm maak. Die mense by die vuur vra te hom: Hier is tog nie ook een van sy dissipels nie. Hy het dit ontken gesê nee, ek is nie. Een van die hoofpriesters se slawe, wat familie was van die een wie se oor Petrus afgekap het, vra toe: Het ek jou dan nie in die tuin by hom gesien nie? Petrus het dit weer ontken. En net daarna het 'n haan gekraai. Toe het hulle vir Jesus van Kayafas af na die amptswoning van die goewerneur toegebring. Dit was die môre vroeg. Hulle het self nie in die amptswoning ingegaan nie sodat hulle nie onrein sou word nie maar die paasmaaltyd sou kon eet. Pilatus het buite na hulle toe uitgegaan en gevra: "Watter aanklag bring julle teen hierdie man in?" Hulle het hom geantwoord: "As hy nie 'n misdadiger was nie, sou ons hom nie aan u uitgelewer het nie." Pilatus sê toe vir hulle: "Vat julle hom en veroordeel hom volgens julle wet." Maar die Jode sê vir hom: Ons mag nie iemand regstaal nie. Dit het gebeur sodat die woorde van Jesus vervul kon word wat hy gesê het toe hy aangedui het op watter manier hy sou sterwe. Pilatus het weer in sy amptewoorde ingegaan en Jesus geroep en vir hom gevra: "Is jy die koning van die Jode?" Jesus het hom toe gevra: "Vra u dit uit eie of het ander dit vir u van my gesê?" Ek is mos nie 'n Jood nie, antwoord Pilatus. Dit is jou volk en jou priesterhoofde wat jou aan my uitgerelewer het. Wat het jy gedoen? My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie, antwoord Jesus. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my onderdanige geveg het sodat ek nie aan die Jode uitgerelewer sou word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Dan is jy tog wel 'n koning, vra Pilatus. Dit is soos hy sê. Ek is 'n koning, antwoord Jesus. Ek moet oor die waarheid getuienis aflê. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat aan die waarheid behoort, luister na wat ek sê. Wat is die waarheid, sê Pilatus toe vir hom? En toe hy dit sê, gaan hy weer uit na die Jode toe en sê vir hulle: Ek vind geen skuld in hom nie. Maar julle is gewoond dat ek vir julle gedurende die Paasfees iemand loslaat. Podiele hê ek moet die koning van die Jode vir hulle loslaat. Hulle skree toe, nie vir hom nie, maar vir Barabbas en Barabbas was 'n rower.